aflewering is nou ons nuwe hoofstukkie, ons laaste hoofstuk vir hierdie kwartaal. En ons gaan nou gou-gou hersiening doen van graad 10 werk. Nou julle weet reeds dat mens kry twee soorte data. Jy kry ongegroepeerde data. Dit is gewoon ek sê vir jou daar's een kind wat voor by die klas loop met rooi skoene en dan is daar weer drie kinders met rooi skoene en dan is daar weer vier kinders met rooi skoene. So hier is net gewone data wat in 'n lyntjie gegee is. Of jy kry gegroepeerde data, dis gewoonlik baie data wat jy bietjie korter opsom en dan gebruik jy intervalletjies om te sê daar is vier kinders met rooi vier kinders wat tussen 0 en 5 boeke in hulle hand dra. Daar is vyf kinders wat tussen 5 en 10 boeke in hulle hand dra en so voort. Nou wat belangrik is by intervalle, jy sluit altyd die eerste getalletjie in. So die is gelykantjie kom by die eerste getal. Die tweede getal kry nie die is gelykantjie nie. En ek kan partykeer vir jou net die data gee, so 'n groot hoop data en ek sê maak self jou eie intervalle. Dan moet jy nou self besluit hoe groot gaan jy jou intervalle maak. En dit doen jy deur die omvang te kry. Omvang is die grootste waarde wat ek jou gee minus die kleinste waarde. Dan kry jy daai minus sommetjies antwoord. En dan deel jy dit deur hoeveel klasse wil jy hê, hoeveel intervalle wil jy hê. En dan kry jy jou interval grootte. Goed. Dan moet jy ook 'n frekwensie tabel kan teken. Dis ook ou nuus. Jy het nou jou intervalle, jou is gelykantjies is by die eerste getalletjies, tweede getalletjie het nie is gelykantjies nie. Nou het jy jou stel data. So wat jy doen is jy gaan sê 34 lê in hierdie ene, so hier maak ek 'n markie. 23 lê in hierdie interval, so hier maak ek 'n markie. So gaan jy aan en jy trek dood soos wat jy hulle plaas. As jy alreeds 4 streepies het, is die 5de streepie 'n plat streep. Dit tel dan as 5. Onthou jy dit? Ja. So hier kry jy 15, 15 plus 1 is 16 ensovoorts. Goed. Nou soms het jy nodig om die gemiddeld te moet bereken of jy moet 'n mediaan bereken of 'n kwartiel of wat ook al, dan jy die kumulatiewe frekwensie moet. Hoe kry ek hom? Jy vat jou eerste frekwensie en jy skryf hom neer. Dan tel jy die tweede een by. So 4 plus 16 is 20. Dan tel jy die derde een by. 20 plus 11 is 31. En so gaan jy aan. Nou dit is nou vir jou mooi uiteengesit. Op bladsy 2 aan die bokant. Daar wys ek jou hoe kry jy kumulatiewe frekwensie. Kumulatief beteken dit bou op. Julle ken mos daai wolke wat sulke bolle is, dit lyk soos marshmallow bolle, daai wolke. Dit noem jy cumulonimbus. Cumi beteken hulle versamel, hulle word gesien. Kumulatief tel dan op. Goed, en dan kan ek vir jou sê skryf vir my die mates van sentrale neiging meer en dit tel 10 punte. Dan moet jy nou verskillende goed gaan bereken. Jy moet die gemiddeld bereken. Jy moet die mediaan bereken en jy moet die modus bereken. Dit is die mates van sentrale neiging. So daai drie gaan onder. Goed. Die gemiddeld se simbool is x streep. So as jy die gemiddeld moet bereken, tel jy dood eenvoudig al die datapunte bymekaar en jy deel dit deur hoeveel is daar. Nou die formuletjie lyk so. X streep is gelyk aan die som van al die x'e gedeel deur n en is hoeveel is daar. Dan wys hulle nou hier vir jou 'n mooi voorbeeldjie wat jy kan leer. Maar sê nou maar dit is gegroepeerde data. Dit is nie so 'n plat ry data stel nie. Dan het jy nou jou intervalle. Jy
jy, nou moet jy jou klas middelpunt bereken. Die middelpunt van daai interval. Hoe doen jy dit? Jy sê 0 plus 10 gedeeld deur 2. 10 plus 20 gedeeld deur 2. Nou kry jy die middelpunte van die klasse. En hierdie middelpunte maal jy met die frekwensies wat ons nou hier uitgewerk het. Daai frekwensies. So dit maal jy met die middelpunte, dan kry jy fx. Wat is dit? Dit gebruik jy om die gemiddeld te kry by gegroepeerde roet. Okay? Want daar is 2 wat in daai interval lê. Daar is 2, maar ons weet nie wat die waarde is. So nou maal ons dit met die middel, dan sê ons, okay, sê nou maar is 2, 5, dan sê ons 10. Okay. En hier is weer 3, wat in hierdie interval lê, maar ons weet nie 3 wat se waarde is nie, so ons maal nou maar met die middel. Dan sê 3 maal 15, is 45. Okay. Daarom noem hulle dit, 'n benaderde gemiddel, of 'n geskatte gemiddel. Goed. Hier is wel een dom vraag, maar die vorige klas is dan 4 as die oorsneem en daar is maar met 2. Nee, hier is een nieuwe voorbeeld. Goed, nou kyk ons naar die mediaan. Die mediaan is die tweede kwartiel. Nou, ek onthou mediaan en modus op die volgende manier. Toe ek klein was, was daar verskriklik baie cowboys en indiaan flieks. Nou, gewoonlik, dan gaan slaap die cowboys by 'n bergie, daaronder, hier slaap hulle nou met hulle paarde, en dan as die son opkom, daar vroeg volgende oggend, en hulle maak hulle oë oop, dan staan die indiane hier op hierdie berg, in hulle miljoene. En in die middel, is die hoofman op sy paard. Nou die hoofman het ons so hooftooisel met lyk soos die spur, vol vere. En die hoofman, die hoofindiaan is altyd in die middel. En die indiane is altyd van klein na groot gerangskik. Ok? Met die hoofman in die middel. Nou indiaan klink baie soos mediaan. Mediaan, middelste waarde. En jy moet hom ook rangskik van klein na groot. En dan gaan die hoofindiaan in die middel wees. So, my mediaan is die middelste waarde, 61. Nou, hierdie is maklik. Jy kan maklik by die middel uitkom. Maar sê nou maar, dit lyk so. Dan moet jy hulle nou eers gaan rangskik van klein na groot. En dan bereken ons die posisie. Nou die posisie van die 2 is mos halfpad, as hy in die middel staan, staan hy mos halfpad, van hoeveel daar is plus 1. Goed, so dis die formule van die posisie. Die helfte van n plus 1, dan kry jy, hy staan 4de. Nou gaan kyk jy, eerste, tweede, derde, vierde, posisie is 4de, waarde is 61. So, jy moet altyd 2 sommetjies doen, as ek veel vraag, wat is kie 1, kie 2 en kie 3? Doen hy? Luister. Hier is nog een voorbeeldkie. Sê nou maar, ek sê vir jou, die posisie is 4 en 'n halwe. As het 1, 2, 3, 4 en 'n halwe, maar daar staan niks nie. Dan tel jy daai tweetjies by mekaar. En jy deel het daartoe. Dan kry jy jou mediaan. Goed, sê jy by? By gegroepeerde data om die mediaan te kry, moet jy eers weer die posisie uitwerk. Die helfte van n plus 1, en dan kry ek 15,5. Daar het jy na jou cumulatieve frekwensie nodig. So nou gaan soek jy waar, lê 15,5. Daar is 15 waardes. So die 15 en 'n halfde waarde gaan ons hier in lê. Stem jy saam? So jy gee dan die interval waarin hy lê. So daar lê die mediaan.
gee nie vir my waarde nie, gee die punt. Dan kom ons by nodes. Nodes klink baie soos die woord mode. En die meeste mense trek volgens die mode aan. So die nodes is die waarde wat die meeste voorkom. Nie die grootste waarde nie, die waarde wat die meeste in die data stel voorkom. By ongegroepeerde data, kyk jy maar net watter een is die meeste. 3, 4, 2, 3, 4, 2, 4, wat ook al. Nou, partykeer kry jy 'n waarde wat 2 keer voorkom, soos 3 en 2, en dan tussen 3 en 2, en dan nog tussen. Dan praat ons van, dis 'n bimodale datastel. B beteken 2, bicycle, 2 wiele, bimodal, 2 modus. Wat denk jylle gaan een trimodal wees? 3 modus. Tricycle, 3 wiele, trimodal, 3 modus. Maar jy kan ook een kry wat geen modus is. Soos as jy na de Holsteense nommerkies kyk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, wat een kom die meeste voor? Niks, nie een nie. By gegroepeerde data, gaan kyk jy nou, watter klas, watter interval, het die grootste waarde, soos daai een. So hy is dan die modale klas, hy is ook die mediaan klas, volgens hierdie een. Dan kan ek ook vir jou sê, ek geef jou datastel, en ek sê vir jou, geef my die maates van spreiding. Dan moet jy die omvang bereken, jy moet die kwartiele bereken, jy moet die interkwartiel variasie wyte bereken, die semi-interkwartiel variasie wyte, of percentiele. Goed. Die omvang is die grootste waarde, min is die kleinste waarde. Nou, hy is die meetman. Dan, as ons die kwartiele moet bereken, sê nou maar hier is nou jou datastel. En hy gaan nou aan. En ek sê vir jou, ek wil weet wat is kie 1 se waarde, kie 2 se waarde en kie 3 se waarde. Dan gaan jy eerst die posities moet uitwerk. Kwartiele beteken kwarte. So die eerste kwart gaan wees, sy posisie gaan wees, 'n kwart pad van n plus 1. En dan kry jy hoeveelste waarde is dit. Kwartiel 2 beteken jy is halfpad in. So hy is 2 kwarte of 'n half van n plus 1. En dan kry jy hoeveelste waarde. Kwartiel 3 gaan wees, sy posisie is 'n 3 kwart pad in van n plus 1, en jy kry hoeveelste staan uit. Nou, as ons kyk na hoeveelste staan die eerste kwartiel, eerste, tweede, derde, dan is daai eenetjie se waarde is dan kie 1. As ek vir jou sê, hierheen staan 6de, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ons daai eenetjie se waarde is dan kie 2 of die mediaan. Vang julle dit? Verstaan julle? Goed. So, om die posisie van kie 1 te kry, is 'n kwart pad van n plus 1. Kie 3 is 'n 3 kwart pad van n plus 1 en dan kry jy die hoeveelste staan hy. Dan gaan kyk jy in jou datastel. Maar jou datastel moet van klein na groot wees. Dan hier is 'n voorbeeldjie vir jou. Nog 'n voorbeeldjie en dan kom ons by die interkwartiel variasiewyte. Dis kie 3 se waarde minus kie 1 se waarde. Neem 'n posisie se waardes. Bladsy 5. Semi-interkwartiel variasiewyte is nou presies daai ene, kie 3 minus kie 1. Maar dan deel jy die antwoord deur 2. Persentiele, dan klink soos persentasie,
En waaruit tel persentasie? Bronne. So as ek persentiel 10 wil hê, dan is dit 10 uit 100 van n plus 1. Jy kry eers die posisie, hoeveelste is hy, en dan kry jy sy waarde. As ek die 25ste persentiel wil hê, dan is dit 25 uit 100, of 'n kwart, van n plus 1, dan weet jy hoeveelste moet jy gaan soek, en dan kry jy sy waarde. Die laaste stukkie is voorstelling van opgesomde data. As ek vir jou sê, gee vir my die 5 getal opsomming, dan moet jy net vir my daai skryf met hulle waardes. Maar as ek vir jou sê, gee vir my die mond en snor diagram, dan begin jy met 'n getallelyn wat jy teken met 'n liniaal en jy hy is mooi op skaal. Dan maak jy 'n kolletjie by die minimumwaarde en as die minimumwaarde nie op jou skaal is nie, dan skryf jy sy waardetjie daaronder. Jy maak 'n kolletjie by die maksimum en jy skryf sy waardetjie daaronder. Dan trek jy streepies by Q1, Q2 en Q3 en jy maak hulle 'n blokkie. Dis die snor. Dan verbind jy die snor met die kolletjies, dis die mond. Jy moet opskrifte hê. Jy moet 'n mond en 'n snor prentjie hê en jy moet 'n getallelyn hê wat op skaal is en jy moet hulle waardes hieronder neerskryf. Dan kry jy volg. Wat het jy vir langsaam byskryf? Skryf die waardes op die getallelyn. Getallelyn het nie te begin by 0. Nee. Jy kan net daai stukkie wat jy die data voorskryf. Goed, en dan kan ons ook kyk na die misbruik van statistiek. In hierdie geval het hulle gesê dag 1 was die bloeddruk so, dag 2 so, en so dit lyk vir ons asof die bloeddruk toeneem. So jy lyk daar 'n bietjie meer. Maar eintlik het hulle hierdie diagram wanvoorgestel. Hulle misbruik die statistiek om 'n skewe prentjie by jou te skep. Eintlik moet hy so lyk. En nou kan jy sien die bloeddruk daal eintlik, so dis gevaarlik. So koerante en nuus kan data misbruik en wanvoorstel om 'n skewe persepsie van jou te kry. Dan dink jy, nee, hierdie belegging is baie goed. Kyk hoe mooi styg sy diagram, maar dan moet jy jou oë oop hou en kyk wat is die X en die Y afsnitte. X en Y asse se waardes. Goed, dis ons les vir vandag. Julle huiswerk is al. Bring boek 2.